Sê vir my, wat is op jou bucket list? Ek dink my bucket list, daar staan een groot ding wat getik is en nog getik sal moet bly en word, is, jy weet, 'n ou kry net een keer die geleentheid om te lewe en 'n ou moet elke oomblik absoluut vasvat en seker maak jy benut dit ten volle en maak die lekkerste daarvan, maak die mooiste daarvan en laat dit 'n memory is wat jy vir altyd sal koester. Maar ja, daar's 'n paar dingetjies wat ek wil definitief die wêreld reis. Ek was nog net 'n paar plekke. So daar's heel wat plekke en elke dag hoor ek net van nog plekke waar ek wil by uitkom. So ja, ek moet toer. En jy weet, al die tipiese goed wat baie mense nog nie gedoen het nie, het ek daarop al gedoen. Jy weet, 'n bungee jump of 'n valskermspring of dit of dat. Dalk moet ek maan toe gaan, jy weet. Of net so ietsie wat sal maar dit nou regtig iets is wat nog 'n bietjie ver gesog is. Sê vir my, wat in die lewe maak jou baie gelukkig en wat maak jou baie hartseer? Waarom meet 'n ou geluk? Maar wat my gelukkig maak, ek love it om omring te voel. As my gesin happy is, as my vrou en my kiddies happy is, dan is ek happy. Ek is nogal geneig, jy weet, ek dink dit is maar my tipe persoonlikheid of my sterreteken. Jy weet, 'n ou sal altyd worry oor die mense rondom jou, jouself te nakom. Maar dis maar wat dit is en dis hoe ek daarvan hou en ek is tevrede so ek is baie happy as die mense rondom my happy is, as ek omring kan wees met opregte vriende wat regtig saam met my die lief en leed kan deel van die lewe. Dan I'm happy. Ongelukkig of hartseer, kom ons begin met die ongelukkig sal wees onkonsekwentheid, mense wat integriteit nie is wat hy moet wees nie. Dis maar die tipiese dinge waarvan almal, meeste van ons nie hou nie. En ja, hartseer is ek dink as daar 'n mooi oomblik in die lewe vir my is of as ek ewen radio luister en jy weet, jy kry net sulke dinge wat jy dink, wow, dis so amazing wat mense al gedoen het of wat mense beleef. Dan raak ek hartseer. Ek kan nogal vinnig 'n traan pik. Is dit? Is jy diep mens? Ek is softie. Is hy? En as ek hom nie, as hy nie fisies gaan loop nie, dan Dan sit hy maar vlak. Ja, maar jy weet, ek probeer altyd maar die positiewe raak sien in die lewe, die lekker van die lewe raak sien.